Julle weet natuurlik waarmee ons besig is. Ons is besig met die boek Daniël en wil ek jou net weer herinner dat ons is 'n uh, paar weke gelede klaar met die hele boek Openbaring en daar's 37 opnames op YouTube wat mense na kan kyk. So ek is opgewonde vir mense wat regtig wil kyk wat gebeur in die eindtyd gebeur want onthou Daniël en Openbaring is onlosmaaklik van mekaar. Daniël is die bywyse van spreker die apokaliptiese boek van die Ou Testament wat praat oor eindtyd gebeure en wêreld gebeure terwyl Daniel is die een wat saam daarmee loop. Maar in elk geval, kom ons bid net eers al. Vader, dankie dat ons hierdie wonderlike goddelike geleentheid vanaand kan benut om net rustig in stilte te word en onsself die dinge van die wêreld vir 'n oomblik eenkant toe te skuif en ons harte te neig tot u heerlike, goddelike, wonderlike woord. Ag Here, Here van die hemel en aarde, seën seën u die woord diep in ons harte in hierdie aand ons bid dit in die liefelike naam van Jesus Christus amen nou ja ehm um, dit is so dat uh, ons kom vanaand by die tweede gedeelte van die boek Daniël onthou ons het nou vir 6 tot 7 weke met die inleiding en in die vorige 6 weke het ons nou gekom deur die geskiedenisgedeelte van Daniël wat jy kan net bietjie orienteer Want jy wil nie die storielyn verloor nie. As jy die storielyn verloor, dan gaan jy nou nie weet waar is ons is nie. Daniël 12 hoofstukke. Die eerste 6 is 'n geskiedkundige deel van die boek wat uh, deur Daniël tematies ingedeel is. Die laaste 6 hoofstukke het te doen met um, die uh, eindtydprofesie, die toekoms, gesigte en visioene wat hy sou sien vanaf sy dag verder en tot in die tyd van die einde toe. Andersure selfs my ons dag verby, selfs tot aan die einde van die 7 jaar groot verdrukking, tot by wanneer die een van die hemel kom, soos ons nou gaan sien, om te verskyn, die een wat uit die hemel kom, die seun van die mens. Anderswoorde, hy sien tot en met die sigbare wederkoms van Jesus. En so wat ons die afgelope 6 weke gedoen het, was ons het na die geskiedkundige gedeeltes gekyk. Nou, vanaand vir die eerste keer, gaan ons nou werklik in die profesie waar ons nou gaan kyk van Daniel se dag af wat hy sien en wat hy beleef met die gesig wat hy gehad het die visioen wat hy gesien het en wat die toekoms sou in nou. So hier is 'n hemelse perspektief want onthou hierdie tydperke van die tye van die nasies. Jy moet dit nie uit gedagte verloor nie. Ons het mos nou tot nou toe. Die afgelope 6 weke het ons mos gekyk na die beeld van Daniel, Babelon, die hoof van goud, Medo-Perse, die bors en arms van silwer en dan koper die Griekse ryk en dan het ons die Romeinse ryk die bene en dan het ons die laaste daad wat ons die sewe jaar groot verdrukking het van die 10 koninkryke. So ons het nou gekyk na wat hier gebeur het. Vanaand vir die eerste keer skryf ons nou oor waar ons die diereryke sien en jy sal sien elke diereryk korrespondeer met die vorige gesig van Nebukadneser. So daar het jy die koninkryke gesien hoe Nebukadneser dit in sy droombeeld gesien het. Nou kan ons sien hoe Daniël dit in sy gesig sien wat God hom van die hemel gegee het. So hierdie kom van 'n heidense koning af en hierdie kom van die koning van die hemel af. Groot verskil, maar al twee spreek van dieselfde koninkryke. Die, die Here wat hierdie gesig vir Daniël gegee het en die Here wat dieselfde gesig vir Nebukadnezar gegee het. Nebukadnezar het dit gesien die koninkryke in die vorm van 'n mens. Terwyl Daniël het 'n hemelse gesig en hierdie koninkryke is hoe God dit sien: wrede diere wat verskeer en vertrap koninkryke. So, dat ek graag wil doen is kom ons lees saam, soos wat ons gewoonlik doen voordat ek vir jou 'n uitleg gee, gaan ons net eers saam lees. So jy kan jou Bybel oopmaak by Daniël hoofstuk 7. Dan kom ons lees saam. In die eerste jaar van Beltsasar, die koning van Babel, het Daniël 'n droomgesig gesien en gesigte van sy hoof op sy bed. Toe het hy die droom opgeskrywe en die hoofsaak vertel. Daniël het gespreek en gesê: "Ek het in die nag in my gesig gesien en kyk, die vier winde van die hemel het die groot see in beroerings gebring en vier groot diere het uit die see opgeklim. Die een verskilend van die ander, Die eerste was soos 'n leeu en het vlerke van 'n arend gehad. En ek het bly kyk totdat sy vlerke uitgeruk is en dit van die grond af opgehef en soos 'n mens op twee voete neergesit is en daaraan 'n mens se hart gegee is. En kyk, 'n ander dier, 'n tweede, het gelyk soos 'n beer en is aan die een kant opgerig. En drie ribbes was in sy bek tussen sy tande en so het hulle vir hom gesê staan op eet baie vleis daarna het ek gesien en kyk daar was 'n ander een soos 'n luiperd en dit het vier vlekke van 'n fool op sy rug gehad ook het die dier vier koppe gehad en aan hom is heerskappy gegee daarna het ek in die nag gesigte gesien en kyk daar was 'n vierde dier vreeslik skrikwekkend en baie sterk en dit het groot oestertande gehad dit het verslind en vermorsel en die oorskot met sy pote vertrap en dit was verskillend van al die diere wat voor hom gewees het en dit het 10 horings gehad terwyl ek op die horings ag gee kom daar 'n ander horingkie tussen op en drie van die vorige horings is daarvoor ontwortel En kyk, in hierdie horing was oos soos mense o, en 'n mond wat groot dinge spreek. En ek het bly kyk totdat trone reg gesit is en 'n oue van daag aan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu, en die hare van sy hoof was so skoon wol. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 2000 Duisend mal duisende het hom gedien en 10000 tienduisend mal 10000de het voor hom gestaan en die geregtig gaan sit en die boeke is geopen en ek het bly kyk van wie die groot woorde wat die horing gespreek het ek het bly kyk totdat die dier gedood en sy liggaam vernietig en aan die verbranding deur vuur oorgegee is ook aan die ander diere is hulle heerskappy ontneem en verlenging van die lewe is aan hulle gegee tot op tyd en uur en ek het gesien in die naggesigte en kyk met die wolke van die hemel het een gekom soos die seën van 'n mens en hy het gekom tot by die oue van dae the ancient of days tot by die oue van dae en hom nader gebring voor hom en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke en nasies en tale het hom vereer sy heerskappy is sy ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie die gees van my Daniël is in sy omhulsel verontrus in die gesigte van my hoof het my verskrik ek het nader gekom na een van die wat daar gestaan het en van hom sekerheid gevra oor dit alles en hy het dit vir my gesê en die uitlegging van die dinge aan my bekend gemaak hierdie groot diere wat vier is vier konings sal uit die aarde opstaan En die heiliges van die Allerhoogste sal die koningskap ontvang. En hulle sal die koningskap in besit neem tot in ewigheid, ja, tot in ewigheid. Toe wou ek sekerheid verkry oor die vierde dier wat van al die ander verskillend was, uitengewoon vreeslik, met ystertande en met koperkloue wat verslind, vermorsel en die oorskot met sy pote vertrap het en oor die 10 horings wat so, wat op sy kop was en die ander een wat opgekom het en waarvoor 3 geval het naamlik hierdie horing wat o en 'n mond gehad het wat groot dinge gespreek het terwyl sy gestalte groter was as al die ander en ek het gesien dat hierdie horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin totdat die oue van daai kom en aan die heiliges van die Allerhoogste reg verskaf en die bepaalde tyd gekom het dat die heiliges die koninkryk inbesit geneem het so het hy gesê die vierde dier die vierde koninkryk sal op die aarde wees wat verskil van al die koninkryke en die aarde sal verslind en dit vertrap en dit verbruis sal. En die 10 horings uit daardie koninkryk sal 10 konings opstaan. En 'n ander een sal na hulle opstaan. En hy sal verskillend wees van die voorges en 3 konings neerwerp. En hy sal woorde spreek teen die Allerhoogste en die heiliges van die Allerhoogste mishandel en hy sal probeer om tye en wette verander en hulle sal in sy hand oorgegee word gedurende 'n tyd tye en 'n halwe tyd maar die gereg sal sit en hulle sal hom die heerskappy ontneem om dit vir goed te vertelg en te vernietig. Dan word die koningskap en die heerskappye en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Hulle koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die heerskappye sal hulle vereer en gehoorsaam wees. Hier is die einde van die saak wat my Daniël betref. My gedagtes het my verskrik en my gelaatskleur het aan my verander. Maar die saak het ek in my hart bewaar. Kosbare woord. Geweldig, geweldig interessant wat hier gebeur. So hier kan ons baie duidelik sien. Euh terwyl ons na hierdie hoofstuk gaan kyk het en wil ek terloops net sê die van julle wat die lesing nie het nie, julle kan dit nou aflaai by lewendewoordperou.co.za. Dat is beskikbaar. Dit is gratis op die internet. As jy net gaan na lewendewoordperou1woord.co.za, kan jy hierdie lesing gratis aflaai en kan jy dit ook bestudeer. So in hierdie gesig het ons 'n hemelse perspektief. Want onthou, die hoofstuk begin deur te sê in die eerste jaar van Beltsasar, die koning van Babel, het Daniël 'n droomgesig gesien. In hierdie geval wat jy hier sien met hierdie wêreldryke Daniel het hierdie gesig gesien. Onthou Nebukadneser het hierdie gesig gesien. Sy droombeeld was 'n groot verskil. Hierdie was die droombeeld van 'n man, 'n heidense koning en die ander ene van 'n godsman Daniel, groot verskil. Hoekom sê ek dit? Wel daar's 'n rede daarvoor. Ek gaan oor 'n minuut of twee daarbey uitkom. So kom ons kyk net eers gewat het hier gebeur. Die jaar moes ongeweer gewees het die jaar wat Daniël op die politieke agtergrond was moes plus minus gewees in die jaar 553 voor Christus. Hoekom sê ons die jaar 553 voor Christus? Dit is baie belangrik dat ons ons datums reg het. Die rede daarvoor is as jy nou jou Bybel vat en jy blaai terug. Een bladsy, en jy blaai nog terug, nog 'n bladsy. Wat sien jy daar? Hoofstuk 5. Kyk wat staan hoofstuk 5 vers 1. Koning Beltsasar het 'n groot maaltyd berei vir sy 1000 maghebbers. Daai hoofstuk aan die einde sê die laaste vers aan dieselfde nag gespel Beltsasar die koning van die Galdeërs gedood. Wat is vir jou vreemd nou? Dink nou mooi. Hoofstuk 5 sê dat Beltsasar het 'n groot maaltyd gegee en in daai selfde nag is hy dood sê die einde van die hoofstuk. Nou lees ons hier hoofstuk 7 vers 1 in die eerste jaar van Belsasar. So wat lê jy nou af? Dat kronologies maak die hoofstukke nie sin nie. Heeltemal korrek. Dit is so. Want onthou dat die boek Daniël is nie in 'n kronologiese orde geskryf nie. So as jy begin by hoofstuk 1 en jy lees hoofstuk 1, hoofstuk 2, hoofstuk 3, hoofstuk 4 en jy gaan tot by hoofstuk 12, dan het jy nie die storielyn gevolg nie. Jy het 'n tematiese lyn gevolg. In ander woorde, hy het eerste boek in ses geskiedkundige hoofstukke en verskillende temas uit Daniel se boek sou saamgestel. Die laaste ses hoofstukke het hy dan ook 'n uh, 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 temas gevolg, maar dit was 'n uitleg wat gevolg het met betrekking tot toekomsprofesieë. Dit is baie belangrik om dit te weet. Want andersins gaan ons die hoofstukke nie korrek agter mekaar kan verstaan nie. So wat ek gedoen het is, ek het vir jou 'n stukkie huiswerk gedoen in een van my vorige lesings. Ek dink dit is in die eerste lesing het jy dit gekry, die van julle wat op hierdie stadium hy was. As jy vanaand besluit ek wil nou gaan sit en ek het nou 'n paar weke gelede, uh 5 weke terug het ek gaan sit en ek het in een sitting die hele boek Daniël deurgelees, van Daniël 1:1 tot Daniël hoofstuk 12 die laaste vers. Dit is dit vat jou maar net 'n rukkie om dit te doen. So. Maar dan moet jy dit lees as jy dit wil lees in 'n uh, Kronologiese orde. Nie in 'n tematiese orde nie. Anderswoorde, hoe die hoofstukke as ek hulle moet in die geskiedenis terugnavors, hoe moet ek dit lees om die storielyn te vorm? As jy so die boek wil lees, gaan jy dit as volg lees: Daniël 1, Daniël 2, Daniël 3, Daniël 4, Daniël 7, Daniël 8, Daniël 5. Daniel 9, Daniel 10, 11 en 12. Dis kom net in jou lesing in. Dit sal jou nou help. Want as jy nou daai orde volg, dan volg jy baie besondere orde, want nou volg jy die korrekte kronologiese orde. Ons behandel nie die boek so nie. Ek behandel die boek soos wat hy daar is, hierso in die Bybel. Anderswoor, ons sal kyk na die eerste 6 hoofstukke, ons doen nou 'n stuk 7, hoofstuk 8, dan so gaan ons nou deur. Maar hier is die ding. Toe Daniel hierdie gesig gesien het, mooi opleet op vers 1 in die eerste jaar van Belsasar. Nou in die geskiedenis kan ons vandag baie maklik weet want in die geskiedenis kan ons dit navors. Dis die jaar ongeveer 553 voor Christus, hoekom sê ons? Want Nebukadnezer was toe al oorlede in 562 voor Christus. Ons praat van ten minste uh, 10-11 jaar voor dit. En so in die datum 553 voor Christus val dus 'n uh, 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 paar jaar uh, na die koninkryk van van uh, van Nebukadnesar, uh, nadat Nebukadnesar nie meer daar was nie. So hoekom sê ek dit? Want Daniël moes op hierdie stadium so 66, 67 jaar oud gewees het. So die man van God Daniël was toe nou al reeds 'n ouerige man. Uh, Daniël het baie oud geword. Ons weet dat hy tot aan die 80 geword het tot aan die einde van sy lewe. Nou kyk ons na die gesig van die vier diere dan sien ons nou dat hierdie hoofstuk hoofstuk 7 behoort eintlik in die eerste jaar van Beltsasar voor hoofstuk 5 want hoofstuk 5 sê uh, dat dat Sasar uh, dit 'n maaltyd aangerig maar dit gaan dit gaan mos nou net vir ons belangrik wees dat ons so uh, duidelike kronologiese orde hoef te verstaan nie. Ek wil net vir jou verduidelik, want as jy nou hier lees en jy dit nie geweet nie, gaan jy sê maar hoe sou dit dan nou moontlik? In hoofstuk 5 lees ek van die einde van sy lewe en in hoofstuk 7 lees ek van die eerste jaar van sy regering. Maar daar's 'n rede daarvoor. Dit het te doen met is die boek tematies of kronologies opgestel. Dit gee ons 'n antwoord vir daai geheim wat baie mense oor wonder. So hier is die ding. Toe Daniël hierdie gesig ontvang het, was Beltsasar in 'n posisie van gesag en autoriteit want dis wat hy sê. Hy sê in die eerste jaar van Beltsasar, die koning van Babel, het Daniël 'n droom gesig gehad. That's the facts. In 'n ander woorde, toe Beltsasar die koninklike troon bestyg in daai jaar, sien Daniël 'n hemelse gesig. En hierdie gesig is presies dieselfde as wat Nebukadnesar gesien het, maar met die verskil. Ja, wat wel korrek is Hy sien dieselfde opeenvolging van wêreldmagte, selfde opeenvolging, maar hy sien dit in die vorm van diereryke. En natuurlik sou baie wonder maar hoekom is dit so dat dit in die vorm van diereryk het? Wel? Vanuit 'n hemelse perspektief as God na aardse koninkryke kyk in die wêreld, hulle is soos wilde diere wat mekaar verskeur. Ek moet op die oomblik in ons wêreld is daar meer as 50 burgeroorloë aan die gang en volke nasies onder mekaar. Meer as 50 burgeroorloë. So hier is die saak. Vanuit God se perspektief is aardse koninkryke wreedediere. Mense maak mekaar dood en die een volk oorrompel die ander. In ander woorde, hulle ware karakter is die van 'n uh, wat doodmaak, wat wil oorwin, uh, wat 'n uh, van vanuit God se hemelse oogpunt is koninkryke 'n een koninkryk wat 'n ander koninkryk opeet en verskeur. So, in Nebukadnezar se geval sien hy die menslike glorie. Hy het ook in Daniël 3 het ons gesien dat hy vir hom 'n beeld opgerig in die dal Dura. Maar Daniël sien vanuit God se gesigspunt hierdie koninkryke. Hulle is korrup, hulle is rusteloos en hierdie koninkryke is ook roekeloos. Daniël Uh, en wanneer hy die uitleg van die beeld van koning Nebukadnezar doen, sien jy die koninkryke aan hulle politieke situasie uitspeel. In ander woorde, ons sien hierdie koninkryke aan hulle politieke aspekte. So wanneer jy kyk na die beeld van Daniël, sien jy die koninkryke op 'n politieke lyn. Terwyl as ons gaan kyk na die dierebeeld, dan sien ons iets anders. Nou sien ons die morele karakter van hierdie koninkryke. Dit val op 'n totale ander lyn omdat dit oor die karakter van sekere van hierdie diere aangeneem word. Hoekom is hierdie koninkryke daar? Wat het gebeur? Wat is wat is die rede? Hoekom het ons hierdie droombeeld en hierdie dierebeelde? Het dit te doen met die tye van die nasies? Hierdie tye van die nasies het Jesus in Lukas 21 vers 24 het Jesus dit gekoën. En wat ons hierso sien is wat hier gebeur het is dit het te doen met heidense oorheersing vandat die volk Israel weggevoer is in ballingskap uit hulle eie land en en 587 voor Christus was die laaste van ba, van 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 Jerusalem se volk vernietig. Hulle was in ballingskap na Babel toe weggevoer. So in ander woorde, van hier af van Israel Jerusalem, daar's is Jerusalem, is die volk weggevoer na Irak. Ons ken dit vandag hierendags as Irak. Onthou Babylon is Irak. En as jy wil weet hoe daai koninkryk gelyk het in sy oorspronklike vorm, hier kan ons dit mos nou baie duidelik sien. Daar kan jy sien, hier is die koninkryk met die groen omlining van die koninkryk van Irak. So wat ons nou hier sien is dat toe die koninkryk gekom het Babilon wat die hoof van goutes of dan nou vanuit 'n hemelse perspektief die leeu met die vlerke. Onthou die arensvlerke met die leeu. En dit is baie interessant en gaan hoe vir julle sê oor die karakter van die leeu en van die arensvlerke. Maar wat jy hier sien is dat hierdie koninkryk wat gekom het Babilon die Chaldeers, hulle het Israel die volk van Israel, die Jode in Jerusalem weggevoer terwyl Tiglatpileser het 200 jaar voor dit het hy die noordelike koninkryk Samaria het hy weggevoer na Sirië toe in Assirië toe Tiglatpileser maar in hierdie geval sien ons kom Nebukadneser en hy voer die volk weg na sy land toe vandag ken ons dit as Irak so hier is die Babiloniese ryk baie interessant om daarvan kennis te neem en daai ryk die doel daarvoor was dit het te doen met omdat Israel nie aan God gehoorsaam was nie is die tempel verwoes die die altaar is verwoes die heiligdom is verwoes die stad Jeruselem is verwoes die mure is afgebreek die paleise is tot in die grond afgebreek die mense is uit die stad weggevoer en nou het ons die oorheersing van koninkryke van wêreldse nasies en die tye van die nasies selfs tot en met vandag As ek 'n profetiese lyn vir jou moet wys, as ek vir jou sê kom vorentoe, bring jou vinger En druk dit hier, waar gaan jy jou vinger druk? Jy kan dit nie hier doen nie, want hierdie koninkryk het kom en gegaan. Jy kan dit nie hier doen nie dat dit gekom en gegaan. Jy kan dit nie hier doen nie dat dit gekom en gegaan. Jy kan dit ook nie hier doen nie dat dit het gekom en gegaan. So waar moet jy na toe gaan? Jy moet gaan tot net voor die 10 tone die herleefte Romeinse Ryk in die laaste dae van die van die Sibar groot verdrukking wat binnekort gaan aanbreek. Eers moet die wegraping plaasvind en dan kan hierdie koninkryke uitspeel. So jy sal moet sê ons is vanaand hier waar ons kan kom net by die voete wat van is 'n uh, eyster en gedeeltelik van klei. So profeties gesien, as ons gaan kyk na die beeld van Daniël en ons gaan kyk na die beeld van die heidense nasies, dan verstaan ons dit is wêreldmagte wat mekaar opvolg. Wat jou aangryp as jy na die teks gaan kyk? Die teks sê hierdie vier diere het gekom uit die see. Hoekom sê hy daar in vers 1? Hy sien 'n droombeeld en vers 2 sê hy die groot see is in beroering gebring. Hy sê hierdie koninkryke kom uit die see uit. Bedoel hy um hierdie Kaapui Goeie Hoopwyd, bedoel hy uit die Middellandse See uit, bedoel hy uit die Kaspiese See uit, uit die uit die Swart See uit, wat hy van die Atlantiese Oseaan hier wat sê. Nee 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 nee. Dis nie see soos ek en jy die see ken, H2O water, soutwater met alles wat daarin is wat God geskaap het nie. Die Bybel is baie duidelik en dit is dat as jy hier gaan kyk in die woord van die Here dat die seë te doen met volke, nasies en tale. Jy sien so byvoorbeeld in Openbaring hoofstuk 17 wat ons nou gelyke boek is van Daniël, sien ons in vers 2. Ehm um, die eers in vers 1 sê kom hierheen, ek sou toon die oordeel van die groot hoer wat op die baie water sit met wie die konings van die aarde geregeer het en in vers 15 lê uit en hy sê Die waters wat jy gesien het waar die hoer op sit is volke en menigtes van nasies en tale. En as jy gaan na Jesaja hoofstuk 18 vers 12 en 13 sê die Here van volkere, nasies en koninkryke, weet die gebroei van baie volke, soos die gebroei van die see, so bruis hulle en die gedruis van nasies, soos die gedruis van geweldige waters, so maak hulle gedruis. Nasies maak gedruis soos die gedruis van baie waters. So hier is die antwoord. Want wanneer jy gaan kyk na hierdie diere, die vier diere in Openbaring 13, lees ons vers 2, die dier wat gesien word was soos 'n luiper, sy bek of sy pote so dié van 'n beer, sy bek soos 'n leeu, en die draak het hom sy troon en mag gegee. En hy sien hierdie dier kom uit die see uit op. En hier verduidelik in hoofstuk 17 vers 15, hy sê, die waters wat jy gesien het, wat hierdie hoer ook op sit is volke en menigtes en nasies en ons jy moet verstaan as die Bybel sê hierdie diere kom in die see toe bedoel die Bybel uit die mensdom verrys hierdie koninkryke wat oor die aarde regeer so in Daniël se gesig kan ons mos so baie duidelik sien wat gebeur want hy vertel nou vir ons die verhaal van profeties hoe daai vier koninkryke vergestalt en hoe hulle uitspeel in Bybelprofesie en dit korreleer presies wat die beeld van Daniel vir ons wys. Net 'n korrelasie tussen daai twee. So hierdie gesig gee dus vir ons inligting oor die hele tydperk van die tye van die nasies. Hierdie begrip wat Jesus in Lukas 21:24 sê, en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies tot die tye van die nasies vervullis. En hulle is nou nog nie vervul nie. Dis kom ons al hierdie moelikheid het met die Palestynë en die Wesoewer en alles wat gebeur op die oomblik in Israel en die Arabiese volke gaan dan nie los nie. Daar's 22 Arabiese volke wat in vyandskap is met Israel. Almal wil hierdie stukkie grond hê. Hy's maar so klein soos die punt van my vinger as ek hier druk. Almal wil hierdie en hierdie kaart is volgens die geografiese groote, aan ander woorde ek kan my vinger vat en ek kan daar druk en as jy gaan kyk as ek daai groote gebruik, dan is dit maar die punt van my vinger. Almal, al hierdie volkere, al almal wil daai stukkie land hê vir die Arabiese volke. So daai koninkryk wat ons gesien het van Babilon dat sou sy oorheersing wees oor die volk Israel. En so, die, die koninkryke sou dan ook die tydperk aandui wat Israel uh, uit sy land uit verban word. Nou die feit dat Israel net oor die 70 jaar terug is in sy land in 1948. Uh, op Mei die 14de Bengurion verklaar dat Israel is terug in sy eie land na die belofte verklaring in Engeland wat hulle vrystand gegee het in die wêreld wat ingestem het en Israel weer terug in sy eie land het vir ons eie oë uitgespeel afgelope 70+ jaar. Dit sê vir ons die feit dat Israel weer terug in sy eie land beteken mos dat die skrifte aan die muur by wyse van spreuke want dan beteken dit God is mos nou gereed om sy program met Israel weer voort te sit met sy volk. Jy moet onthou ons pad van omtrent plus minus 14 miljoen Jode wat in die wêreld is of van daai 14 miljoen Jode wat in die hele wêreld is, is op die oomblik oor die 6.26.3 miljoen Jode terug in hulle eie land. So ons praat van ons is op die grens dat die helfte van die volk wat op die hele planeet is, is al weer terug in hulle eie land oor 'n tydperk van 70 jaar. En elke dag kom hulle terug en dit sê vir ons God is gereed om jy sê program binnekort met Israel voort te sit. Dat die Here nie sal doen nie. Hy sal nie die kerk en die volk Israel gelyktydig hanteer nie aan ander woorde die Here gaan sy kerk wegneem met die wegraping sodat die tye van die nasies se vervulling kan gaan die laaste 7 jaar oor die volk Israel. So en wat hy sien in sy gesig en dit is wat Daniël sê. Hy sê die eerste dier wat ek sien wat hy, wat uit die see uit opkom. En dis nou sy gesig. Hy sê vier groot diere kom uit die see op een na die ander en die een na die ander is verskillend die een van die ander. Die eerste was soos 'n leeu met vlerke van 'n arend. Okay, daar het ons dit. So hierdie koninkryk van Babelon, nou sê Daniël jare daarna, sê hy, die gesig wat ek sien is 'n leeu met arendsvlerke. Nou ons weet 'n leeu uh, is die edelroofdier en die arend is die edele van die voëls. In ander woorde, hierdie die die edelste van al die roofdiere is die leeu. In die edelste van al die voëls van die hemel is die arend. In ander woorde, hierdie vergelyking van die leeu en die arend beteken in die voëlryk en in die diereryk is dit die twee edelstes. En van hulle moet jy ook onthou, dit was 'n gunstige beoordeling van die ryk. In ander woorde, hulle is die beste van diere as dit kom oor wie is die edelste. Dit is ook baie interessant dat in Babilonië vind ons leeu figure met Arends vlekke. Dit het geword deel van die geskiedenis van die Babiloniese volk. Dit is baie interessant in geskiedenis en dit was nogal op die wagters van die poorte bekend. En wat Daniël sien is die kwynende krag van Babylon wat sy vlekke uitgepluk. Hy sê ek sien dat daai leeu met die vlekke van Arend, ek kyk totdat ek sien sy vlekke is uitgeruk. Hy sê en dan sê Daniël sien ek daai word van die grond af opgehef soos 'n mens op twee voete gesit en 'n mens se hart gegee en ons weet dit gryp dadelik terug na Daniël 4 na koning Nebukadnesar homself dat dit ook maar net 'n mens is. Die tweede dier wat hy sien is die beer. So die die beer medo Perseë volg nou die Babiloniese ryk en jy kan die jaar tel sien wat hierdie regerings geregeer het. Oor die wêreld waar hierdie wêreld heerskappye was, kan jy die jhartaal baie duidelik sien. Nou volg mee do Perseus en dit het te doen met want ek bedoel naas die leeu is die gevaarlike roofdier wat baie keer in jou Bybel word saam met die leeu die beer genoem naas die leeu die beer. Dit is baie interessant. Jy sal dit sien in 1 Samuel 17 in Spreuke 28 en ook in Hosea 13. Drie plekke in die Ou Testament sal jy sien dat God praat van die leeu en hy praat van die beer as naas mekaar, maar dat die beer is 'n minderre koninklike roofdier net soos wat silwer is minder as goud. En koper is minder as silwer en oester minder as koper. So jy kan ook sien dat die diere, hier is die edelroofdier en dan het jy die beer wat dan ondergeskik sou wees as 'n edelroofdier teenoor die leeu. En hy sê dat die feit dat dit dat hy hy sien sy een been is opgehef, verwys natuurlik nou hierdie beer as die meders in die perse rustend op die een voorbeen die meders en regop die ander die perse en dat hy drie ribbes in sy in sy bek het. Want hy het hy het verkeer. So die beer het drie ribbes in sy bek. Dit is koninkryke wat hy verkeer het. En in die geskiedenis is dit baie interessant dat toe Medo Persie aan bewind kom Sal die geskiedkundiges voor ons sê, hy het eers Lidie in 547 voor Christus verower met Medo-Persië. Toe het hulle Babel in 536 voor Christus verower en toe Egipte in 525 voor Christus. Dit het werklik so in die geskiedenis gebeur met Medo-Persië. Hy drie koninkryke het hy verslind en dan sê hy, die beer moet nog baie vleis eet. Aan ander woorde, hy sal ook nog ander oorwin. En ons weet dat die een wat God gekies het uit Perse uit om sy volk uiteindelik te laat terugkeer na hulle land toe na 70 jaar was Kores die Pers. En hy is genoem 'n 100 jaar voordat hy gebore is in Jesaja 44 en Jesaja 45, profeteer Jesaja dat God gaan 'n man opwek wat eendag die volk sal uh, terug laat gaan wanneer hulle in ballingskap is weggevoer is terug na eie land. So al 100 jaar voordat Koreus verskyn het, word sy naam reeds genoem in in Bybelprofesie. En hy is die een wat bevel gegee het dat die Jode moet terugkeer na hulle land nadat 70 jaar verloop het. Dan het hulle ook dan sou hulle terugkeer om Jeruselem en sy mure te herbou. Dan het ons die leeuperd met vier vlerke en so hierdie koninkryk wat ons hierso sien, is dat Medopse word opgevolg deur Griekeland. Ons weet dit verwys na Alexander die Grote. En hoekom het leperd is interessant dat sy koninkryk was ook genoem die leperd koninkryk want die leperd is die vinnigste bewegende roofdier op die aarde. En dit is so Alexander groote, in 'n klein klompie jare het hy die hele wêreld oorgeneem. En so as ons gaan kyk hoe die koninkryk uitgespeel het, so voordat Alexander kon kom sien ons hier Medo Persie kom En hulle word 'n groter koninkryk aansluit Iran in, soos ons vandag Iran ken, en Turkmenistan, en so wat ons nou sien is hierdie koninkryk het nou groter koninkryke word, maar dit sluit altyd Israel in. En toe kom hierdie koninkryk en dit is die Griekse ryk en kyk wat gebeur nou. Daar kom die Griekse ryk en kyk hoe groot word hierdie ryk oor die aarde en met spoed kom by en hy neem die hele wêreld oor. Baie vinnig en bekend as die luiperd koninkryk omdat hy so met klein groepe mense, uh soldate so vinnig kon beweeg het en lande wat nooit verwag het dat daar kom 'n oorlog, hulle oorwin het en hulle onderdanig gemaak het. En daarin het hy geweldig uh, uh goed geslaag. Alexander is dood op sy vroeë lewenstyd. Hy was baie vroeg in sy 30s. Hy het hom eintlik dood gedrink. Ehm um, hy het te veel gedrink op sy einde, baie vinnig. En omdat hy so jonk was, maar in sy vroeë 30s en dood is, het hy nooit 'n seun verdek verwek wat op sy op sy troon kon sit nie. En met gevolg is voordat dit kon gebeur het, toe moet sy koninkryk verdeel word en dit is toe nou verdeel uh, tussen sy vier generaals. En daarom lees ons in die Bybel dat die leiperd het vier vlerke op sy rug gehad en en hy het vier koppe gehad. Wat dit het sy koninkryk is in vier verdeel en uit die geskiedenis uit kan ons maar gaan kyk. Kassander het uh, Griekeland te Makedonie gekry. En Lucimacus het Petinnien Turkye gekry om toe te regeer. En dan het jy die Ptolemeus en dan het jy ook eh uh, Phileus. Seleucus het Sirië gekry en Ptolemee Egipte. Dit raak baie interessant in wêreldgeskiedenis, want wat hier gebeur het is daar is Sirië en daar is Egipte. So die noordelike koninkryk word Sirië en die suidelike word Egipte. So in die ryk van Griekeland uiteindelik word daai twee baie sterk En raai wie is tussen daai twee? Israel. Kan jy dit sien? So wanneer die noorde, dit sou Daniël hoofstuk 11, as jy nou Daniël 11 gaan lees, wanneer die noorde in oorlog gaan met die suide met Egipte, dan word Israel vertrap. Wanneer die suide gaan om oorlog te hê met die noorde in verjare, lees ons in Daniël 11 vir dit gebeur. So wanneer hierdie koninkrye met mekaar baklei, die een wat in die middel is wat pakh kan elke keer is Israel. Verskriklik en hulle het geweldig gelewe in daai tyd. So sy ryk is toe nou verdeel en met gevolg is later van tyd sou daardie ander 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 dele van sy koninkryk irrelevant wees, maar dit is 'n geweldige stuk geskiedenis wat wat jy nie moet vergeet nie, is waar ons hier die uitlig het waar hy mos in Daniël 2 sê, eers die hoof van goud, na u 'n geringer koninkryk wat u gaan opvolg, die silwer koninkryk en later weer nog 'n geringer ene. Hier is die saak. Waar ons hierdie inligting het in Daniël 2, het ons nou meer inligting in Daniël 7. Want waar ons net gehoor het hier is die koninkryk, sien ons hier wat doen die koninkryk? Waar ons gehoor het hierdie koninkryk kom, vind ons uit wat doen die koninkryk. So in Daniël 2 leer ons van die koninkryke, in Daniël 7 meer detail. Kom ons by Daniël 8 volgende week. Wanneer ons by Daniël 8 kom, het ons weer meer inligting oor twee van die koninkryke, nog twee. Kom ons by Daniel 11 het ons meer detail. So soos ons dieper en dieper in die profeesie gaan, vind ons meer en meer inligting oor hierdie koninkryke. Dan praat hy van die vierde vreeslike dier. Asse. Deur myns raak. Dit uit geskiedenis uit kan ons mos nou sien wat daai rykheid mos nou opgevul. Later is daai rykmos in twee gedeel en dit is mos presies hoe dit ook gebeur het. Almal weet dat die Romeinse ryk het in twee verdeel paar 100 jaar na Christus en hiersou kan ons nou ook sien dat die bene van die beeld wat onthou dit korrespondeer met die bene van die beeld. Hierdie dier wat hy sien is vreeslik en skrikwekkend. En hierdie dier vergelyk nie met geen ander dier wat hy voorheen gesien het nie. Want hierdie dier is verskriklik boosaardig en hy vertrap en vermorsel. Hy het groot eyster tande. Hy verslind en hy vernietig. Hy is meer vernielsagtig as al die ander diere wat voor hom gewees het. Soveel so dat Daniël so verskrik was in sy droomgesig wat hy hier gesien het oor die dier dat hy begin het om navraag te doen. oor toe die engel kom en hy kom lê vir hom die droom uit, oor die droombeeld wat hy gesien het, uh, terwyl hy daar staan en een vertel vir hom en gee vir hom die uitleg wat ons net nou sal sien. Wat hom verbaas is daai dier sien hy het op hom het hierdie dier sewe koppe of dan sewe horings en wat hom verbaas is uit hierdie horings uit hierdie 10 horings kom daar 'n klein horingkie maar iets ontstel hom geweldig oor hierdie klein horingkie wat tussen hierdie 10 horings uitkom hy sê in vers 8 terwyl ek op die horings ag gee kom daar 'n ander horingkie tussen hulle op. En hy ontwortel drie want nou sê Daniël 'n geweldige ding. Hy sê hierdie horing het oë soos mense oë. Hy het 'n mond wat groot dinge spreek. En dan sou hy verduidelik het later. Hy sê hierdie hierdie ene met die oë en die mond in vers 20. Hy sê hierdie horing en hierdie mond wat groot dinge spreek. Hy het tot die teen die God van die hemel gespreek. Dit is ook in, in sy gewind dat in Openbaring hoofstuk 13 lees ons in vers 5. Ehm um, en hy, hy sal sy mond oopmaak om te laster teen God, sy naam se tabernakel wat in die hemel woon. 'n Mond is aan hom gegee vers 5 van Openbaring 13 wat godslasteringe uitspreek. 3 en 'n half jaar lank, 42 maande wat ons hier sien as 'n tyd tye in 'n halwe tyd in vers 25. So wat Daniël tref is hierdie ander klein horingkie. Hy sê Wat hy sien is met hierdie ander horingkie. Um hy onderwerp ander konings in sy opkom kom se skielik en uit hierdie mag en hy wil meer weet. Intussentyd verander sy gesig, sy droombeeld. En nou sê hy, hy sê ek sien die oue van da. Skielik sien ek in vers 9. Throne word reg gesit. Sy gesig in die hemel. 'n Oue van da gaan sit. Dit is nou Daniël 7 vers 9. Hy sê kleed was wit so sneeu, sy hare van sy hoof so skoon wol, sy troon van vuurvlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur, en 'n stroom van vuur het voor hom uitgegaan en 1000 duisend maal duisende en 10000 maal 10000 het voor hom gestaan en hom gedien. So hy sien 'n gesig waar die almagtige God, the ancient of days, die oue van daai die kan ek sê die eerbiedwaardige op sy troon sit en hy sien dit toe hierdie een wat die groot mond het om te praat nou ons weet uit openbaring dat dit eintlik is tot in die verste eindtyd wat ook spreek van die anti-kris wat eendag sou verskyn so in die dae van wanneer die anti-kris ook gaan verskyn dit sal ons nou later sien saam met die boek openbaring maar wat hy hier sien is wat die wat die profesie nou op fokus is dat op die tyd van die einde word trone setels en stoole word reggesit vir die hemelse regbank. En die oue van daai, die eerbiedwaardige gaan sit op sy troon met goddelike majesteit met heiligheid en hy neem sy plek in en toe hy gaan sit toe word die boeke geopen en nou moet daar 'n oordeel oor hierdie koninkryke en oor die wêreld uitgespreek word. So daai vierde dier, ook hy het mos nou verskyn. So toe hy verskyn en die oue van dae moet nou gaan sit. Daar het ons hom, die Romeinse ryk. Nou die Romeinse ryk, kan jy nou gaan kyk as jy nou vir hy vra, "Waar is die koninkryk van die dier?" uiteindelik Openbaring hoofstuk 6 as so ons kom later by die anti-kristus. Omdat ons sien wat aangrypend is, is dat Daniël 7 van die vier diereryke word in Openbaring hoofstuk 13 vers 2 ook uit die see sien ons kom hier diere en nou lees ons in vers 2. Die dier wat ek gesien het was soos 'n luiperd en sy pote soos die van 'n beer en sy bek soos die bek van 'n draak. So hier kom die koninkryke terug in die laaste dae van Openbaring hoofstuk op 13. Wat ons sien in Openbaring 13 spreek in die middel van die siewer groot verdrukking, want dit begin Openbaring hoofstuk op 6. So hier is dit. As ons wil sê, waar gaan die koninkryke van die wêreld? Waar is die fokus van die koninkryke? Hierdie is die hotspot van die wêreld. Hier is die hele ding. Maar nou, as jy praat van die Antichriskoning kyk, want hier verskyn die Antichris. So vir die Antichris om sy verskyning te maak, moet kan ek nou met groot gemak sê, dit strek in Engeland, Suid-Europa en dit gaan so ver as al jou stanlande, Oesbekistan, Turkmenistan, Kasakstan en dit kom hier tot by Pakistan, Afghanistan. Al hierdie lande hierom Noord-Afrika lande van Marokko, Algerië, Libië, Tunesië, Egipte tot by Spanje. So hier kan ons baie duidelik sien, hier is die koninkryke. So as jy vir my sê, hierdie koninkryke wat Daniël gesien het toe hy dit droom uitgelê het vir koning Nebukadnezar se droombeeld en hierdie gesigte wat Daniël gesien het. As ek daai koninkryke neem wat parallelle koninkryke is en ek plaas hulle op 'n wêreldkaart, ek kan hulle nie hier sit nie. Ek kan hulle nie in dan onder Australië sit nie. Ek kan net by die ISSR gaan sit nie. Ek moet hulle hier sit. Hier is hulle. So wanneer ek hier kyk, dan kan ek nou vir jou sê, hier is die kookpot van die wêreld. Jy moet ook onthou, die grootste oliebronne van die wêreld lê daar. Dis waar die geld van die wêreld is. Dis waar die mag van Satan is in Babelom. Soos ons praat. En dis ook as iemand bepraat oor die cradle of humanity, waar die mens vandaan kom. Hier is die Tigris en die Euphrates rivier. Hier was die tuin van Eden. En in Jerusalem is die middelpunt van die aarde, as jy dit nie geweet het nie. So hier is God se stad Jerusalem wat aan God behoort. Hier is die middelpunt van die aarde en nou wat jy hierso kan sien is hier is die cradle of humanity. Hier is waar die tuin van Eden was. Dis nie Tigris en Euphrates rivier. So uh, Iran, Irak, Syria, hierdie lande speel 'n geweldige rol in Bybelprofesie. En vandag is dit wat die hele tyd in die nuus fokus. Hallo, verbaas dit jou nie? En as jy gaan kyk wat jy, nou hier is waar die wêreld se geldmagte ook lê in Europa en wat jy nou hier kan sien met al hierdie geld wat hier kom uit al hierdie Arabiese volke en nasies, hierso is jou is die hub, die ekonomiese hub van die wêreld. En as jy onthou dat in Daniël 11 gaan hierdie koninkrye onder die mag van die anti-kris gaan hulle veg met die konings van die noorde en die konings van die suide, hulle bring hulle almal in en dan sal hulle almal onder sy mag. Dis waarna jy te die wêreld op pat is. Dis dit is net 'n kwessie van tyd. En wat hy nou hier sien is dat die oue vandag gaan sit op sy troon. En toe op sy troon gaan sit, dis al 1000 duisend maal duisende wat voor hom is. En Daniël sien 'n hofsitting in die hemel. In sy gesig sien hy dat die hemelse hof gaan neem, 'n uh, se plek word voorberei. En hy in in en, en, en hierdie hofsitting vind plaas voor die oue van da, voor die God van die hemel. Vind hierdie hofsitting plaas en dat God Almagtiges gereed is om die anti-kris en die aardse wêreldkoninkryke te oordeel. En wat hom aangryp van vers 13 af. Hy sê: "Toe sien ek 'n naggesigte met die wolke van die hemel," vers 13. "Kom een soos 'n seun van 'n mens en hy het gekom tot by die oue van dae en hulle het 'n eer en koningskap en Volke en nasies en tale het hom vereer, sy heerskappy, sy ewige heerskappy wat nie vergaan nie. En sy koninkryk is een wat nie vernietig sal word nie. En hier sien hy een soos die seun van 'n mens, en dis die titel wat Jesus vir homself gebruik het. Hy het altyd homself verwys as die seun van die mens. Is dit nie interessant dat toe Jesus begin preek het in Matteus hoofstuk 4, wat was sy eerste woorde? Wie van julle kan onthou? Wat was Jesus se eerste woorde toe hy begin preek het nadat hy die Gees van God op hom neergedaal het, toe hy uit die Jordaanrivier opgestaan het? Sy eerste woorde, sy openigingswoorde van die Here Jesus Christus, die Seun van God, die Seun van die mens. Wat was sy eerste woorde? Wie van julle weet? Hy sê: "Bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom." Die een wat uit die hemel uitkom, nie uit die mense see nie. Hierdie koninkryke het uit die mensdom, uit die see van mensdom verrys. Maar hier kom een uit die hemel uit en hy wil sy hy wat uit die hemel uitkom wil sy koninkryk op aarde kon vestig. Wat 'n verskil wat ons hierso sien. En Daniël was diep ontroer oor alles wat hy gesien het en so sy onmiddellike reaksie was hy het nodig om hy het vra en hy soek antwoorde En nou staan daar in vers 15. Die gees van my Daniel is in sy omhulsel verontrus. Is is 'n mooi woord. Hy sê my gees is in sy omhulsel verontrus. Hy sê hier binnekant in my is ek geweldig verontrus oor alles wat ek gesien het in hierdie droomgesig wat God hom gegee het. Hy sê in die gesigte van my hoof het my verskrik. Hy sê en ek kom nader aan een wat daar gestaan het en ek vra vir hom sekerheid oor alles. Hierdie dinge wat ek nou alles gesien het, ek ek het 'n verduideliking nodig sê Daniel. En hy en hy het dit vir my gesê en die uitlegging van die dinge aan my bekend gemaak. So tot nou toe het ons die gesig Nou hier's kom ons by die uitlegging. Hy sê hierdie uitlegging. Hy sê hierdie uitlegging vers 17. Hierdie groot diere wat vier is 1 2 3 4. Hy sê vier koninkryke sal uit die aarde opsta. Nou weet ons wat die diere is. Die diere stel wêreldse koninkryke voor. Dis presies wat hy hier sê. Hy sê vir Nebukadnesar, u is die koning, u is die hoof die koninkryk is die grootste, na hom kom 'n geringer koninkryk, na 'n ander. Dit is presies wat dit is. So die diere stel aardse koninkryke voor en hier kan ons sien, hier word al vier koninkryke vergestalt. Dit is hierdie uitleg. Hierdie groot diere wat vier is, vier konings sal hierdie aarde opstand. En nou weet ons ook wat hulle wat hulle gaan doen. Hulle gaan die heiliges uh, van die heiliges van alle hoogste met die koninkryke kan besit neem, maar ons weet da die heiliges van die allerhoogste wat die koninkryke in besit neem op die aarde kan dit nie doen voordat Daniël 2 'n klip van die berg losraak en die beeld op sy voete tref en die hele beeld vergruis en dan word die klip 'n koninkryk wat die hele aarde vul die messiaanse koninkryk van ons Here Jesus Christus maar voordat dit gebeur sai is nog by by ander dinge wat moet gebeur. Hier kom nou interessante detail wat nou bykom. Want wat mense tref is hy wil hy's nog steeds hy soek nog steeds antwoorde vers 19. Hy sê toe wou ek sekerheid verkry. Ek wou uitmos 'n klare verklaring gekry dat hierdie dier is vier koninkryke. OK, hy verstaan dit. Maar nou sê hy ek wou sekerheid verkry oor die vierde dier. Hy sê daai vierde dier Die Romeinse ryk wat ons weet wat wat later bekend sou word as die Romeinse ryk, daai ene ontstel om meer as al die ander. Hoekom is hierdie koninkryk, hierdie ene anders as Grieke, Mede, Persië en Babylon? Daai ere is die een wat hom ontstel. Hy sê, en dit is wat hy sê. Hy sê, ek wil sekerheid verkry van hierdie dier wat verskillend was as al die ander diere wat voor hom was want hy was bytegewoon vreeslik met uistertande en koperkloue van morsel in vertrap het met hierdie 10 horings inmiddat alles. So hy hy wil meer duidelikheid hê. En natuurlik, hy is ontroer, hy hy navraag, hy hy soek meer breedvoerige inligting en hy wil nou verstaan wat gaan hier aan. En die antwoord wat naam nou toe gaan kom, word baie duidelik. Hy sê vir hom, kom ek vir jou verduidelik. Hy sê want sy vraag is sif sy, sy vra wat hy vra is ek wil weet oor hierdie vierde dier nommer 1 ten tweede oor die 10 horings op sy kop verduidelik dit vir my eerstens vertel my oor die vierde dier dis daardie se versoek vertel my oor die vierde dier nommer 1 2 die 10 horings wat ek gesien het op sy kop vertel my daarvan en die een wat geval het met de, of die een wat opgekom het waarvoor drie geval het hy sê En hierdie ene wat groot dinge spreek en hierdie groot mond en hierdie groot oog. Hy sê want ek het gesien wat hom ontstig het is vers 21. Hy sê ek het gesien dat hierdie horing oorlog voer met die heiliges en hulle oorwin. Die heiliges is die volk Israel. Wat hom pla is dat hierdie koninkryk, hierdie vierde dier verwoes Israel tot in die grond. Jy nou sal ook onthou dat in 70 na Christus die Romeinse ryk tot vandag toe die tempel van die Jode vernietig. To this day, 2000 jaar later, hulle het nog steeds nie 'n tempel nie. Amper bykans 2000 jaar later, want ons het, het steeds seë plek vir aanbidding nie. Dit lê nog steeds in pyn tot vandag toe. Daar's nog steeds niks as daai dier wat dit gedoen het. So daai ding het iets gedoen wat hom so verskrik het. Hy wil duidelikheid hê oor die impak van wat hierso gebeur het. En wat interessant is, nou kry ons nog meer detail. Hy sê daai dier het koperkloue. Ons weet net van die eyster en wat vermosse vertrap. Nou skielik kom hy en hy sê, maar hierdie vierde dier het ook koperkloue met hierdie 10 horings en waarvan een ontwortel is. So hier kom die antwoord. Die antwoord is so dit hy gesê vers 23. Wil jy die antwoord hê? Hier is die antwoord. Die vierde dier, die een wat jy oor navraag doen Daniel, die vure koninkryk sal op die aarde wees. Daai het jy. Hierdie ene. Ha? Maar hy op die aardes wat verskil van al die koninkryke? Hy gaan anders te wees. Vers 23. Wat die hele aarde sal verslind en dit vertrap en dit verbrys sal. Hy sê daai koninkryk 10 Horings sal uit daardie koninkryk opstaan. So nommer 1, die Romeinse ryk gaan die hele destydse wêreld gaan hy oorwin. So hier is hy en hy het nou hierdie hele wêreld het hy nou oorwin. Ander woorde, Suid-Europa, die Midde-Ooste, Noord-Afrika tot by Spanje en Engeland. OK? So van die Ooste tot die Weste uitgelaat daai laaste stukkie, maar tot en met hier, hierso tot ons kom by die Persiese Golf. Van daar Dwars hier aan ander woorde reg rondom die Middellandse See, reg rondom die Swart See, die Adriatiese See, reg rondom daarso al daai lande het hy nou onder sy mag. En vriende, ek en jy weet dat dit was juist die Romeinse Ryk wat al hierdie paaie gebou het om drie kontinente met mekaar te verbind. Dit is die Romeine wat die paaie gebou het en hulle het 'n Europa, die Midde-Ooste en ook Afrika met mekaar verbind. Dis ook hulle wat die skeepvaart ingestel het, soos wat dit tot vandag toe is. Dit het alles gekom deur die Romeinse ryk. So hulle het die paaie gebou, hulle skeepvaart daar gesit en wat interessant was, die koninkryk voor hulle, die Griekse ryk het hierdie taal, die Griekse taal oor die hele wêreld gebring dat almal kan Grieks praat. Jou Nuwe Testament is geskryf in Grieks. Dis die taal. Jou jou Bybel is in Grieks geskryf. Die Nuwe Testament is in Grieks. As gevolg van, so ons het 'n wêreldtaal, toe Jesus op die toneel verskyn, toe Jesus Christus gebore is in 30, uh, wil ons nou sê hy's gekruisig in 30 na Christus, maar toe Jesus gebore is, toe was hy gebore in die tyd van die Romeinse ryk. So hier is Jesus onderworpe aan die Romeinse ryk en Jesus homself as die seun van God, sê die Bybel, is gebore op die regte tyd. Volgens goddelike bepaling was dit die perfekte tyd. So wat is dit nou? Hy sê hierdie dier is anders. Weet julle hoekom? Die koninkryk van Babilon en die koninkryk van Media Persie en die koninkryk van Griekeland het iets baie spesonders gedoen. Hulle het die Jode toegelaat dat die Jode nog steeds in hulle land sekere Jode kan bly en omsien na die volk wie hulle aangestel het sodat hulle belastings kan betaal aan hierdie wêreldregerings. Toe die Romeinse ryk kom, wat 'n imperialistiese koninkryk is, het hulle gesê, "Nee, ons plaas die heersers in die land van Israel wie ons wil hê wat daar moet regeer wat aan ons, ons eie mense is." So hierdie volk was imperialisties. So wat hierdie volk anderste gemaak het. Hierdie volk het hulle weggevoer baie van hulle na ballingskap, maar in hierdie geval, want hulle het nou weer teruggekom hier so na ballingskap toe, hierdie het toegelaat hulle land kan bly. Hulle het heersers daar aangestel, maar maar hierdie ene het gesê ons Romeine gaan oor julle regeer. Dis hoekom toe Jesus daar kom, was daar Pontius Pilatus. En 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 in baie van hulle wat regeer het oor die volk van Israel op Jesus se dag, dit het hulle anders te gemaak. So die ene wat hom tref, hierdie koninkryk beïnvloed die hele aarde, die 10 horings, ehm um, wat hulle onderwerf en hy spreek woorde teen die Almagtige. Hy gaan probeer om tye en wette verander vers 25. Hy sal woorde spreek teen die allerhoogste Heiliges in heiliges en die alroogste mishandel en hulle sal probeer om tye en wette verander hulle sal aan sy hand oorgegee word gedurende tyd tye in 'n halwe tyd ons weet dis 'n uitgestelde koninkryk as gevolg van die feit dat hulle Jesus Christus gekruisig het en daai het die vervulling van die profesie het gestop onthou bybelprofesie soos wat hierdie koninkryke begin het en uitgespeel het in die geskiedenis en en die Romeinse ryk gekom het maar toe hulle Jesus Christus kruisig so word dit 'n uitgestelde koninkryk. Dis hoekom so daar vandag 2000 jaar bygekom het. Anders was hy koninkryk al lankal verval. So Jesus Christus, wanneer hy kom, moet hy sy rykom vestig. En dan sê hy, eh uh, wanneer hy kom, die een sal hy 'n tyd tye en 'n halwe tyd kom regeer. En nou word dit verplaas na die eindtyd toe, wanneer die laaste daar kom in tyd van die einde, want hy sê in vers 27 Dan word die koningskap en die heerskappy en die grootheid van die koninkryk op die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Hulle koninkryk is 'n ewige koninkryk en hulle heerskappy een wat nie vernietig sal word nie. So hier's die vraag: Wanneer gaan die Jode die koninkryk in besit neem oor die aarde soos Jesus dit bedoel het? Alleenlik wanneer hulle Messias kom. Wanneer gaan hulle Messias kom? Die Messias sal eers kom wanneer die laaste koning van die tye van die nasies regeer. Eerste een was Nebukadneser, die laaste een is die Antichris. So Jesus Christus kan nie terugkom om te kom regeer op die wêreld voordat die Antichris nie gekom het nie. So die anti-kris is die een wat eers sal kom om hierdie 10 tone van die beeld, wat die 10 horings is. Daai 10 horings korrespondeer met die 10 tone, want onthou ons mos dieselfde koninkryk. Hier sien hy 10 tone van die beeld van Daniël, daar sien ons 10 horings. Hulle korrespondeer met mekaar. So eers in die dae van hierdie konings, wanneer hulle vir 7 jaar, die 70ste week van Daniël, want onthou, Jesus is gekruisig en ons sal nou oor 2 weke gaan ons mos nou kyk, hoekom is daai uitgestelde koninkryk? Hoe het dit gebeur? Want Daniël 9 die 70ste week van Daniël want hy sê 70 sewe is oor jou volk bepaal. Hy praat van 1 sewe, van 62 sewe en 'n laaste sewe. So so wat sewe uh, sewe is, 'n uh, 62 sewe en 'n laaste sewe. Voordat dit kan gebeur, ons kan eers oor twee weke kan ons eers verstaan wat die vervulling van daai beeld is, want dit word eers verklaar in Daniël hoofstuk 9. Wat ons vanaand sien is dat en dit is wat hier staan, daar kom 'n oomblik vers 26 die reg sal sit en dan sal die heerskappy hierdie aardse koninkryke ontneem word en dit gaan vergoed verdelg en vernietig word en dan word die koningskap gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste aan die volk Israel en dis waarvoor hulle wag ek bedoel hulle wag nog altyd dat hulle oor die wêreld sal regeer en hulle koning Jesus saam met hom op die aarde sal wees so daai koninkryk is 'n uitgestelde koninkryk want hulle het die koning gekruisig. Hierdie koninkryke sou al lankal iets van die verlede gewees het, maar die probleem is hulle het hulle koning gekruisig. En toe hulle die koning kruisig, toe word sy koninkryke uitgestelde koninkry. En nou verleng dit die koninkryke van hierdie wêreld. Dis hoekom toe Jesus gesê het, "Bekeer julle want die koninkryk van die hemel het naby gekom," was dit inderdaad nie 10 jaar weg. Want jy moes eintlik getel het 70 sewe is 490 jaar. En so daai 490 jaar, 7 jaar in 483 jaar op die 483ste jaar toe kruis hulle Jesus Christus. As hulle hom nog net toegelaat om vir 7 jaar te preek, dan in in hy kon sy boodskap volbring oor die hele volk, dan sou hy sy koninkryk uitgeroep het. Maar dit was alles volgens goddelike bepaling want die Here het hierdie dinge geweet. En nou sê Daniël in vers 28, hier is die einde van die saad wat my Daniel betref my hart, my verstand, my gedagtes was verskrik. Hy sê my kleur aan my my gelaatskleur het verander, maar ek het die saak in my hart bewaar. Ek wil wou sê dankie, Here, vir Daniel. Dit nie net in sy hart bewaar dit nie, maar dit God het dit ook neergepen het. Anders dit ek en jy dit hier gehad. Hy het dit in sy hart bewaar, maar volgens goddelike bepaling dit het ook neergepen anders dit ek gaan jy nooit hierdie antwoorde ga aan Bybel profesie nie. En toeloes vir ek net iets sê. En nou dat ons aan die einde kom van hierdie koninkryke daal tot op daai punt, uh stop die boek ook in aramees. Want van die volgende teks af word dit nou ook verder hebreus. Want van Daniël hoofstuk 2 waar hy begin met die uitleg uh spesifiek die vers wat ons daar het, wat ek net jou aandag op wil vestig in Daniël hoofstuk 2 uh in vers 4. Toe die Galdieërs met die koning gespreek Aramees. So van Daniël 2 vers 4 tot Daniël 7 die laaste vers is jou Bybel in Aramees, nie in Hebreëus. Onthou die res van die Ou Testament is alles Hebreëus. Maar hier het jy 'n gedeelte wat aan Aramees geskryf is staan. En so interessant, want daai gedeelte het te doen met die koninkryke van die aarde, met die koninkryke van hierdie wêreld. Niemand Joodse koninkryke nie, nie met die koninkryk van Israel nie. Daarom is hulle almal neergepen in armees, heidense koninkryke met 'n heidense taal, baie baie insiggewend. En volgende week praat ek met jou oor die uh, Daniel 8 oor die skaap en die bokram. Dit gaan baie baie interessant wees. Amen. Iets geleer vanaand. Kom ons bid saam. Vader van die heerlikheid, ons wil U loof en prys vanaand vir hierdie wonderlike woord wat ons het, dat ons vanaand kan verstaan, Here, dat hierdie koninkryke volgens goddelike bepaling, soos wat Daniël sê in Daniël 10 en 11, in die besonder waar hy sê, die engel vir hom sê, ek sal jou te kenne gee wat geskrywe staan in die boek van die waarheid, sê die engel Gabriël, wat uit die hemel het na Daniël toe kom. En hierder daar leer Daniël wat staan in God se boek in die hemel oor die wel en wee van die volke in die nasies en die tale van hierdie aarde. Wat ons vanaand in Bybelprofesie kon sien wat in hierdie koninkryke gebeur het, besig is om te gebeur en ook nog gaan uitspeel na baie toekoms terra die weggraap in plaas van die sewe jaar groot verdrukking aanbreek, die anti-kristye verskynings maak en dan Jesus in die hemel verskyn in Openbaring 19 vers 11. Vader, ons dankie vir u lieflike woord. Bid dat ons u woord sal bewaar. In Jesus eet gesê. In Matteus hoofstuk 24 in die 15de vers. Wanneer jy lees waarvan gespreek is deur die profeet Daniël Wanneer jy lees wat Daniël geskryf het. Wanneer jy dit lees. Hy sê dat jy sal oplet. Here gee dat ons sal oplet wat op die oomblik in God se profetiese kalender, God se profetiese oorlosie oor hierdie aarde uitspeel. En gee Here dat ons kan verstaan, dat ons met insig kan kyk na wêreldgebeure om ons. Dankie vir u woord. Dankie vir wysheid, dankie vir insig, dankie vir begrip, ook in die profetiese woord in Jesus liefelike naam en ons almal sê amen.